Psalm 91 vers 14 wil ek baie graag saam met julle deel. En ek wil hê wanneer u hierdie woord hoor, wil ek hê u moet hierdie woord eien. Ek wil hê u moet hierdie woord vat. Ek wil hê u moet stap met hierdie woord. Dat hierdie woord by u bly. As dit so moet wees dat u hierdie woord iewers opskryf en teen die muur plak of voor die yskas plak of op jou foon se wallpaper sit en elke slag as jy jou foon oopmaak is hierdie skrif saam met jou. Dit maak dit soveel makliker om die woord van God te glo as 'n mens dit elke slag sien, as 'n mens dit elke dag sien, as jy elke slag blootstelling kry aan hierdie woord van God, maak dit soveel makliker om die woord van God te glo, prys die Here. En die woord van God kan werk in jou lewe. Die woord van God kan 'n volbraakte werk doen in jou lewe. Die woord van God kan plek vat in jou lewe en die Here kan jou wonderbaarlik aanraak. Ek lees in die boeke van Psalm 91 vers 14, hy sê, omdat hy my liefhet, hierdie is die woord van God, hy sê, omdat hy my liefhet, as jy hierdie boodskap hoor en jy het die Here lief, hoor wat sê die Here, wat die benefits is van individue wat hom liefhet. Omdat hy my liefhet, sê God, daarom sal ek hom red. So ek sal hom red omdat hy my liefhet. Ek sal hom beskerm, omdat hy my naam ken. Omdat hy my liefhet, sal ek hom red. Ek sal hom beskerm omdat hy my naam ken. So, ons is nog nie eers by die plek of by die punt waar ons bid oor beskerming of bid oor redding nie. Nee, die liefde wat ek vir God het, my liefde in my hart en my gees wat ek vir God het, maak my kwalifiseer vir redding en beskerming uit die hand van die Allerhoogste. Dan gaan die woord verder aan, die woord sê, hy sal my aanroep en ek sal hom verhoor, omdat hy my liefhet en omdat hy my naam ken. In die nood sal ek by hom wees, omdat hy my liefhet en omdat hy my naam ken. Ek sal hom uitred en eer aan hom gee, omdat hy my liefhet en omdat hy my naam ken. Hoor hierdie wonderlike stelling, vers 16. Met lengte van dae sal ek hom versadig en ek sal hom my heil laat sien, omdat hy my liefhet en omdat hy my naam ken. Ek glo u sal hierdie woord vat en hierdie woord naby aan u hart hou. Ek glo u sal hierdie woord vat en saam met hierdie woord stap en hierdie woord in u gees bring, in u gees plaas. Want hoor my mooi, jy het nie nodig om te bid of om te vas vir hierdie dinge nie. Jy kwalifiseer vir redding omdat jy die Here liefhet en omdat jy sy naam ken. Jy kwalifiseer vir die beskerming van die Allerhoogste omdat jy die Here liefhet en omdat jy sy naam ken. Jy sal 'n lang lewe hê omdat jy die Here liefhet en omdat jy sy naam ken. Hy sal jou gebed verhoor omdat jy die Here liefhet en omdat jy sy naam ken. Hy sal by jou wees, naby jou wees, omdat jy die Here liefhet en omdat jy sy naam ken. En hy sal jou toelaat om sy heil te sien. In Jesus magtige naam. Amen.